Goue lokkies en die 3 beertjies. Daar was eenmaal 3 beere wat diep in die woud gewoon het. Pa-beer, ma-beer en klein bruintjie. En hulle is gelukkig, behalwe bruintjie, wat so nou en dan hartseer voel, omdat hy nie maats het nie. Daar is geen ander beer ergens in die woud nie, en die eekorings, konyne en voeltjies is glad te pieperig vir selfs die kleinste beertjie om mee te speel. Ek wil tog so graag my nuwe bal gaan skop, sê klein bruintjie een oggend treurig. Ek en jou pa sal met jou speel, beloof sy ma, en sy gaan pa-beer dadelik roep. Ja, ja, sê pa-beer met 'n grove stem, ons loop sommer nog voor ontbyt terwyl dit lekker koel is. En daar trek die 3 beere in die bos in. Op hierdie selfde oggend, op hierdie selfde oomblik, is daar 'n klein dogtertjie wat in die ander deel van die woud tussen die bome dwaal. Sy is besig om veldblomme te pluk. Almal noem haar goue lokkies omdat haar hare soos ryp graan skitter in die son. Goue lokkies loop en sy kom nie agter hoe ver sy loop nie, want die blomme is so mooi dat sy nie weer wil omdraai nie. Elke keer as sy een pluk, sien sy ander een nog mooier lyk en dan hardloop sy 'n entjie verder. En toe skielik maak die hoë donker bome voor haar oop en daar lê oopte vol sonlig. Dis alles stil hier, van die voëls bly in die bome en die blare ritsel net daar waar hulle in die dieptes van die woud val. Goue lokkies skrik half omdat sy niks hoor nie, maar voor sy kan omdraai sien sy die huisie staan. Die dak is geteel in donkerblou en pers en die luike is die helderste groen en die venster skitter en skyn. Goue lokkies stap nader en klop aan die deur. Kloppe, kloppetie klop, dreun haar klein vuisie teen die hout. Niemand kom oopmaak nie. Kloppe, kloppetie klop. Nog niks. Binnekant die huisie bly dit net so stil soos alles hier buite. Goue lokkies vat aan die knop en die deur is nie gesluit nie. Toe draai sy en stoot, kraak dit oop. Skrikkerig loer sy in. Is daar iemand? Roep sy. Sy wag vir 'n antwoord, maar al wat sy hoor is die gekraak van die stompe in die vuurherd. Kan ek maar binnekom? Roep sy 'n bietjie harder, maar niemand antwoord nie. Sy weet dat dit verkeerd is om sommer so in te stap, maar dit is so 'n liewe plekkie en sy is tog te nuuskierig. Op haar tone sluip sy binne. Die eerste wat sy sien is 'n groot ronde tafel. Dit is klaar vir ontbyt gedek, met 'n vrolike tafeldoek en 'n vaas vol helder blomme. Daar is 3 komme pap, en die pap is nog warm, want die stoom staan sommer so in die lug. Skielik voel Goue lokkies baie honger. Goue lokkies stap nader en proe aan die grootste blou kom, maar nee, die pap is te sout. Toe proe sy 'n lepel vol van die kleine rooi kom. Maar nee, die pap is te soet. Nou is daar net 1 kommetjie oor. Goue lokkies skep 'n lepel uit die klein groenetjie en toe glimlag sy, want dit is net reg. Goue lokkies eet en eet tot die kommetjie leeg is. Nou is Goue lokkies nie meer honger nie, maar sy is nog altyd nuuskierig en sy dwaal in die vertrekkie rond. Die huise is van binne net so vrolik as van buite, met blomme oral rond. Daar hang netjiese gordyntjies voor die venster en uit die vuur kom die geur van dennehout. Voor die kaggel staan 3 leunstoele. Dit lyk tog te gesellig en so lekker om in te sit. En skielik begin Goue lokkies baie moeg voel na die ver end se stap. Maar watter stoel sal sy kies? 1, 2, 3. Daar is 'n enorme ou stoel met opgestopte rug met perskussings. Goue lokkie klim op en gaan sit, maar sy is glad te klein vir die groot stoel en haar bene steek penreguit voor haar uit. Sy klouter af grond toe en probeer die tweede stoel. Hy is middelslag en van die soort wat skommel. En eers is dit tog te lekker om so heen en weer te wieg, net soos op 'n perd se rug. Maar die stoel pas haar nog nie. Sy gly daarin rond soos 'n bootjie op die branders van die see. Die derde stoel is klein
en goue lokkies druk en beer, maar sy wil net nie inpas nie. O aarde, toe bars die klein stoeltjie oop en goue lokkies tuimel op die vloer. Sy het gelukkig nie seer gekry nie, maar die arme stoeltjie lyk sleg. Niemand sal hom ooit weer reg kry nie. Goue lokkies kyk eers 'n bietjie skuldig rond. Daar is niemand wat haar gesien het nie en sy stap verder. In die een hoek van die vertrek is 'n houttrap boontoe. Die meisie klim versigtig, treukie vir treukie. Daar kom sy in 'n slaapkamer uit met 3 beddens langs mekaar teen die muur. Daar is 'n enorme ou bed van donker eikehout met 'n helder groen deken op. Goue lokkie skop haar skoene uit en klim op die bed. Maar hy is glad te hard en knopperig. Die tweede bed is middelslag en hy is groen geverf en sy deken is donkerrooi. Hierdie bed is so sag, dit voel asof hy al insluk. Waar sy ook al skuif, is 'n diep sagte gat en sy moet soos 'n mol boontoe kruie. Goue lokkie stap na die derde bedjie toe. Die bedjie is maar klein en hy is helderblou met blommetjies daarop geverf. Die deken lyk te pragtig met die kleinste ligroos-kransies en langsaan is 'n rak vol storieboeke. Daar staan 'n kers en 'n blaker en bo kan die muur hang 'n portret van 'n baba beertjie. O, dit is natuurlik 'n kiekie van die seentjie se klein Teddy, dink goue lokkies, want sy weet mos nie dat dit 'n huis is waar beere woon nie. Sy sit haar skoene netjies op die mat voor die bed en sy hang haar mooi strooihoedjie oor die een katelpoot. Toe klim sy in. Die bed is net reg. Goue lokkie skuif gemaklik tussen die lakens in en haar kop raak ook skaars die kussing of sy slaap. Net toe kom die 3 beere van die woud af terug en Bruintjie hardloop voor sy pa en ma uit. Hulle het tog te lekker met sy nuwe bal gespeel en in al die speletjies het hy gewen, want pa is glad te stram en ma glad te vet om so vinnig soos klein beertjie te hardloop. Bruintjie is eerste by die huis. Ma, pa, roep hy met 'n dun beerstemmetjie. Kyk, die voordeur staan oop. Jy moet oppas wat jy doen, vrou, sê pa beer met 'n diep stem, want dit is natuurlik jy wat dit laat oop lê het. Ma beer sê, dis nie waar nie, en haar skree stem slaan glad deur, en so stap hulle by die huis in. Eers gaan ma kyk of dit op die tafel reg is, en toe sien sy, daar is iets snaaks. Pa, roep sy nou ontsteld, kom kyk net wat gaan hier aan. Pa beer kom en kyk, 'n slag rond, maar hy sien niks verkeerd nie. Hy wens sy vrou wil ophou kerm, sodat hulle liewers kan eet, want hy voel sommer lekker honger. Daar die lepels, sê ma beer. Ek het dit op die tafel reg gesit, en nou staan elkeen in sy kommetjie pap. Pa beer tel sy lepel uit die groot bak op, en die pap is klauwerig en taai. Toe maak hy sy mond oop, en sy stem dreun soos die donker. Iemand het my pap geproe. O, toggie, skree ma beer met haar skeermes stem. Iemand het ook aan my pap geproe. En toe Bruintjie na sy kommetjie toe gaan en sy lepel wil optel, piep sy stemmetjie kliphard. Iemand het my pap skoon opgeëet. Pa beer is kwaad. Soek die huis deur, brom hy. Toe hy omdraai van sy tafel af en na sy leunstoel kyk, sien hy dat iemand sy boek op die grond afgestamp het. Ai, iemand het op my stoel gesit, sê hy. Ma beer hardloop nader om die boek op die tafel te sit. Toe sy haar wol op die vloer sien lê. Myne ook, roep sy skril. Iemand het hier op my stoel gesit. Toe hoor hulle 'n gesnik en met die omdraai sien hulle Bruintjie by sy klein stoeltjie staan. Iemand, snik hy, iemand het my stoel skoon plat gesit. Ma beer druk hom styf teen hom vas en pa beer beloof hom 'n nuwe stoel. En daarom huil hy nie verder nie. Ons moet kyk wie hier in ons huis is, brom pa beer. Laat ons in die slaapkamer gaan soek. Bruintjie hardloop voor. Dan kom pa beer, want sy bene is stram. Ma beer is heel laaste met haar swaar lyf.
Pa beer loop reguit na sy groot eikebed toe en sien die deken is omgekrap. Iemand het hier op my bed geslaap, grom hy, en sy stem laat die portrette teen die mure bewe. Iemand het hier op my bed gerus, kerm ma beer skril. Maar 'n breintjie dans rond van plesier. Ma, pa, kom kykie, iemand lê nog altyd op my bed. Net toe skrik goue lokkies wakker met die lawaai. Sy sien die groot beer met sy groen streepbroek. Sy sien die middelslagbeer met haar geblomde voorskoot en sy sien klein breintjie. Nee, dit kan nie net 'n droom wees nie. En wie is jy? Bulder pa beer met sy diep stem. Nee, 'n droom kan nie so skree nie. Goue lokkie spring op, gryp haar skoene en haar hoed, glip by die 3 beere verby en vlug teen die trap af. By die oop deur uit, oor die sagte gras, tot in die woud. Selfs breintjie kan haar nie inhardloop nie. Agter die bome uit loer sy terug. Die 3 beere lyk heeltemal vriendelik en hulle sou haar miskien nie seer gemaak het nie, maar sy is tog nie seker nie, want sy het nog nooit voorheen 'n beergesin ontmoet nie. Miskien sal goue lokkies weer eendag soontoe gaan, as haar ma en pa ook by is. Dan kan sy en klein breintjie bal speel op die grasperk en wegkruipertjie speel tussen die groot hoë bome. Nou toe maatjies, daar's nog 'n storie verby. Like en subscribe asseblief en volgende keer lees ons weer lekker saam.